7 vrouwjij. Hoe voelt het om oma te wees? En ik dacht mezelf, ach gods my kind, wat wil je nou heen moet ik sê? Lekker oud dankie. Of ik krijg niet meer pie oor my lippe nie. Ek meen wat? Sê een mens. Belangriker is dalk die vraag waarom een vraag soos die my so die moer in maak. Lei ek aan het leed of skam ek my vir my vroege telingsvermoe. Maar deep down weet ek eindelijk dit leen die woord oma. Oma so poefklank, klink so mollerig, so bollerig, dit mompel, so poesloos, so tandloos binnen smonds. Dat jy jou neus vir oma bashing, vaar wy toe opruk, en skielik ruik jy ganse geskrewe media, onbewus van wilde jam en eishartie. Kinderboeken is vol moderne maas, met kloks wat pizza's koop en paas wat babas bad. Maar op die achtergrond sit altyd misvorm, anachronisties ergens sy ouma en dokter Skoolse skoentjies, guitig en brei, bebril en bebola. Ebola for fuck's sake! My eie kinders ken nie eens iemand met ebola nie. Wat nog te sê, my kultuur opgebiekste kleinkinders. Soms stommel daar wel een opa met kerrie, jas en grys vult hoed. Een grijs wat? Verdwaas is sy gezig, asof hy sy lewe lang net deur bifokals gekyk het. Hy opskrif lei. Hoogspring wereldrekord vir oma. Wat wil dit nou eindelijk sê? Vir een oma spring sy nogal hoog. Hoe hoog mag een oma dan spring? Of moet sy jy spring, maar nie oor een lat in die openbaar neem? Oma van 3 vat premier Hof toe oor seksuele teistering. Wat is die boodskap hier? Dat die oma eindelijk dankbaar behoort te wees dat iemand in haar wil vroetel. Of dat die premier daarom vir jou haard op moet wees om my oma te molesteer vir een natte geikie ergens. Let wel dat die premier selfs sonder kont of kraai aangebied word. Ons hoofskerpioen sê hy wil nie Winnie Mandela toesluit nie, want oma's hoort nie in die tronke nie. Oupas mag tronk toe gaan, maar oma's nie. Nee, hoor, ek eis my reg op om ook tronkwaardig te mag wees. Hy pik en pijst op ek achter, hy is hersblaar. Versichtig klim hulle uit, nie pril of bol in sig nie. Kort geknipte haarkies, tekkies vir die shopping. Hup spring ook om na sy bestuurder uit, in sy een hand sy aluminium stut, die ander strek sy ponytailkie glad. Toe tref dit my. Die oorbegin van my renons in die woord oma kom van die bekende kinderrym oma en opa wat so op die bliksemse stoep sit met hulle loslippige knypspiere. Die oma vra die opa, wat my keer? Die opa sug eufemisties. Ach, my maag is seer. Die ouma sê, van alle fucking dinge sê sy, eet a peer. Waarop die oupa 'n diep wetenskaplike afleiding maak. Dan poep ek weer. Verewig dus in 3 paar rymende couplette met die falende ritme van daktiel.
word die seniele kakpraatery van stoepsitters van geslag tot geslag oorgelewer as die essensie van oupa en ouma wees. Wat nou weer? Jy vra hoe voel die oumaskap? Heerlik, kind. Absoluut heerlik. Soos jy kan sien, ek 'n oupa hier op die stoep. We take it lying down.